soos wat ons saam met Lukas reis nou op die voetspore van Paulus, kom daar sommer een groot klomp nieuwe kennis en verstaan van die Heerese woord na vore. Ons sluit aan bij Paulus in Handelinge 18, waar hy op sy, soos wat het traditioneel bekend staan, tweede sendingreis vir 18 maanden in Korinthe bly. Ek stem saam met teoloë wat sê dat die twee belangrikste stede waar Paulus sendingwerk gedoen het in sy eie verstaan is waarschijnlijk Korinthe en Efese en dan natuurlijk aan die einde van sy lewe in Rome, maar onderweg soontoe verseker Korinthe en Efese. En is het ook opvallend dat hy in Korinthe vir 18 maanden bly en later in Efese vir so wat 2,5 plus jare. Ook hier in die einde van sy tweede sendingreis doen hy aan in Efese vir die eerste keer, maar op sy sogenaamde derde reis waarby ons net nou kom, bly hy vir 'n goeie 2,5 na 3 jaar in die stad. Korinthe het ons vir mekaar gesê is 'n baie belangrike kosmopolitaanse stad, die hoofstad van die Romeinse provinsie Achaia. En ons loop vir Gallio, die Romeinse proconsul of gouverneur raak, voor wie Paulus ook verskyn as die Jode om voor Gallio se regbank sleep. En ek het sommer so 'n foto toe ons een keer daar by Korinthe was, wat ek daar afgeneem het, en ek weet, daar kan jy hierso, hier is die, wat ek net gou terug gaan, die reis van Paulus. Ons is bezig met sy sogenaamde tweede sendingreis, en ons is nou hier in Korinthe, en hier van Korinthe af, daar bo waar my vinger is, het Paulus uiteindelik gereis Efese toe, en al die pad af terug Rome toe. Ek wil net kyk, waar is my prentjie? Daar sy. Hier is die prentjie van die regterstoel van, of die Bema, soos het bekend gestaan het, waar Gallio sou sit, en waar Paulus dan sou verskyn. Goed, ons gaan nou verder reis, en dan wys ek weer so ietsie. Maar Paulus, as hy voor Gallio verskyn, ons weet, dit was die gebruik dat die Romeinse proconsul gewoonlik net vir 'n jaar, maximum 2 jaar, as gouverneur deur die Romeinse senaat aangestel is. Hulle kon blykbaar in 2 jaar daarom nie die hele provinsie bankrot steel nie, het baie van die ouens gedink. Hulle was nog nie in Suid-Afrika nie, maar dis 'n ander gesprek. In elk geval, Gallio, weet ons, uit 'n brief wat hy later vir die keiser skrywe, is so rondom 51-52. Hy skryf 'n brief wat hy dateer as die 26ste akklamasie van die keiser. Keiser, en ons kan dit dateer of 51 of 52 na Christus, hier rondom Augustus. En nou verskyn Paulus ook voor hom, en dan gooi die gouverneur die saak uit, en hy laat, hulle gryp toe, daar sien ek Handelinge 18 vers 16, vir Sosthenes, en hulle het hom daar voor die regbank aangerand, en die Romeinse gouverneur het niks gedoen nie. Korrupsie is ook maar orals, nee. Mense rand mekaar aan en slaan mekaar en die gouverneur kyk maar net weg. Hoe dit ook al sy, hierdie 18 maande waarna Lukas redelijk kort verwys, word in die Pauliniese briewe een van sy belangrikste gemeentes in terme van wat ons in elk geval weet, waarmee hy gesprek het en waar hy hier by optree. Die Korintiërs is nou nie aldag Paulus se soetste kinders nie. Mens moet maar die eerste Korinthebrief lees om agter te kom, soos in 1 Korinthe 5. Hy vertel daar kom sondes in hulle midde voor, wat nie eers by nie gelowiges genoem word nie. Seksuele sondes van 'n erge aard. Hy vertel in 1 Korinthe 6 hoe Christene mekaar hof toesleep. Hy sê, wat 'n skande, dat wêreldse regters, nie Christene, oor Christene moet oordeel. Hy het huweliksvrae, moet 'n Christen saam met 'n nie-Christen bly, die eet van kos wat aan die afgode gewy is, omdat daar baie afgodstempels in Korinthe is, onder andere 'n tempel vir Asklepios, die god van genesing.
En baie christene het geglo, of baie, kom ek sê dit reg, baie nie christene het geglo as hulle daar in die tempel gaan slaap, en een van die slange van die God, Asklepios raak aan hulle, dan sal hulle genees. Ek het al vir ouens gewys daar, as ons daar by Korinthe is, en daar was jy al daar, is daar so'n klein tempel, ach, excuse toch, een klein, hoe struikel ek nou so oor my woorde, een klein museum vir opgravings, wat hulle onder andere ook daar by die Asklepion, die tempel vir die god Asklepios in Korinthe gedoen het. En daar het hulle onder andere heel wat van die ledemate gevind, wat in kleivorms uitgebeeld is, laat ek verduidelik. Die gebruik was dat jy in die Asklepion moes gaan slaap. Die god Asklepios se simbool was die slang. Tot vandag toe gebruik die dokters dit, onthou jy die twee slange wat so gedraai is. En as een van die slange aan jou raak, dan is jy gesond, het hulle geglo. En dan het jy 'n kleivorm dikwels gemaak van daar die ledemaat wat genees is, en dit daar by die tempel gaan plaas, en dan het jy ook jou familie en vriende genooi om by die Asklepion saam met jou te kom eet. Jy kan nou verstaan, Christene vra vir Paulus, kan ons daai, as ons genooi word, kan ons saam gaan en kan ons daai kos eet. So by so was die gebruik dat al die oorskietvleis en die oorskietkos ook by die markpleine verkoop is. En dit was ook vir Christene 'n vraag, want al daar die vleis was per implikasie aan afgode gewy. Jy moet maar gaan lees daarin, 1 Korinthe 8 of Romeine 14, hoe Paulus hierop antwoord. Maar feit bly, die Korintiërs het hom nogal so bietjie hare gegee wat grys is. En daarom skryf hy 'n hele paar briewe aan hulle. Hy verwys in 1 Korintiërs 5 na 'n vorige brief. Ons het die huidige 1 Korintiërs. Hy skryf 2 Korintiërs op sy derde sogenaamde sendingreis. Kom ek by so lank sommer nou. As Paulus dan uiteindelik op sy derde reis vertrek, vertrek hy weer hier van Antiochië af en dan, kyk net hoe ver het hy gestap, onthou jy, ons het vorige keer gepraat dat Paulus tussen 16 tot 18.000 kilometer gestap het, ek hoop nie die weerkaatsing van my laptop is te groot nie, maar hy het gestap al die pad in Efese gaan bly vir 2,5 jaar, en dan as die groot vervolging wat ek net nou iets oor sal sê, daar uitbreek, het hy al die pad van Troas opgegaan, weer in Macedonië gaan bly, Filippi, Neapolis, Berea, en dan het Paulus van daar af al die pad afgegaan, weer tot in Korinthe, en dan het hy weer al die route so teruggekom, vir die derde keer in Filippi gestop, weer al die pad af, en dan het hy daar by Milete, Handelinge 20 gaan ons later sien, met die ouderlinge gepraat, en al die pad Rome toe, waar hy dan gevange geneem is. Paulus se derde sendingreis. En dit het hom in redelike moeilikheid gebring. In elk geval sy sterk uitsprake dat, sê nou maar in Romeine 14, alle kos is per sy reg. Vroeger het die Jerusalem gemeente gesê, mens mag eintlik nie sulke kos eet nie, onthou jy Handelinge 15. Maar later het Paulus goed daaroor gaan dink, en het hy gesê, alle kos is per implikasie rein, maar as dit medegelowiges laat struikel, in Romeine 14 werk hy dit goed uit, jy kan gaan lees. Toch maak hy 'n kritiese belangrike opmerking in Romeine 14 vers 17. Ek sê aldag vir mense, dis een van die enkele belangrikste tekste in die hele Bybel, as jy dan nou Bybelverse uithaal. So jy moes my sê, Stefan, ek ken Romeine 14 vers 17, en as jy dit nie ken nie, hoekom nie? Romeine 14 sê Paulus vir die Christene wat nou so stry, moet ek kos eet wat aan afgode gewy is? Moet ek heilige dae hou? Ek onthou het ek groot geword met die Sabbat en dan wonder ek altyd, het enige ou dom ooit Romeine 14 vers 17 gelees? Paulus sê, die evangelie is nie 'n saak, die koninkryk van God met name, is nie 'n saak van eet en drink nie, of soos hy net vroeër ook sê, het heilige dae onderhou nie, maar van geregtigheid, die kaiosunei, ek is jammer die 83 Afrikaanse vertaling het dit vertaal met gehoorsaamheid, dit is Paulus' sleutelterm vir vryspraak in die Here, die geregtigheidsverklaring van God, ek verklaar jou regverdige, omdat jy glo,
in Christus. So die evangelie is een zaak van vrijspraak. Dit is een zaak van irene of vrede. Irene, shalom. Irene, die Griekse woord. Shalom, die Hebreeuwse woord. Want hier Romeine 5. Ons wat gloeien heet nou vrede. Die alomvattende verbondsgodse vrede met zijn mensen. En derdens, blijdschap in die Heilige Geest. Hier is die drie pilaren van die kerk. Die vrijspraak van God op grond van Christus' kruisoffer. Die blijdschap wat die Heilige Geest gee. En die vrede van God. En daarop moet die kerk staan en val. En nou beklei ons oor al hierdie wat die Hollanders sê, sideshows. Almal beklei oor dit en dat en doorie. Kerke skeer oor die vreemdste goed. En ouens spat uit mekaar oor enige ding. Behalwe oor vryheid en geregtigheid en die blydskap van die Here. Paulus leer die Korintiërs waaroor die essentie van die evangelie gaan. Partykeer is die verhouding so sleg, hy vertel in 2 Korintiërs 2 en 2 Korintiërs 4 daarvan, dat hy tydens sy besoek aan Korinthe moes pad gee, na vinnige besoek, en dat hy aan hulle toe die tranebrief geskryf het. Waarschijnlijk daar het Macedonië op sy derde sendingreis, so vertel hy. Dan krijg je die goede nieuws van Titus dat die verhouding weer reg is en dan van ander Paulus se reisplanne en dan gaan oorwinter hy hier rondom die winter van 57, waarschijnlijk die jaar 57, gaan oorwinter hy daar in Korinthe en dan skryf hy uit Korinthe uit die Romeine brief. Jy kan naar Romeine 16 gaan lees hoe hy groete stuur, ook van die kant van Erastus af, belangrijke tekstvers. Want Erastus was die stadstesourier, die stadsklerk van Korinthe. So Paulus het nooit sy band met die Korintiërs verloor. Hier werk hy vir 18 maanden, hier plant hy die evangelie stevig, hier kry die kerk gestalte. Kan ek gou iets daarover sê, oor die ekklesia, die kerk. Jy moet onthou, Paulus was die groot man wat die kerk van die Here geplant het. En hy het nie een blauwdruk gehad nie, hy het nie een prentjie gehad nie. Jy en ek, as ek sê kerk, het jy een prentjie. Een gebouw, een dominee, een pastoor, ouderlinge, sondagdienste, worship, eredienste, bybelskole. Maar was daar soiets? En waar het Paulus aan die idee gekom? Ek bedoel, watse modelle het Paulus tot sy beskikking gehad, toe hy begin kerke plant het op sy sendingreise? Wel, hy kon het. Het hy een gebouw gebouw en dan sê hy allemaal kom naar die gebouw toe? Nee, hy het dit nie gedoen nie, daar was nie geld nie. En dit zou ook nie gewerk het in die Grieks-Romeinse wereld nie. So Paulus het die modelle gehad, oorals waar hy gereis het, was daar tempels. Daar was tempels vir Zeus en tempels, die boek het ek laas week wou gewys het, maar so het het gelijk daar in die antieke wereld. As hy na Athene kom, was daar net een tempel op die ander. En maar Paulus kon dit nie doen nie. Hy kon nie vir die mense sulke, so sou het gelyk het in die eerste eeuw, daar in Athene. En Paulus kon nie vir mense, of hy wou ook nie vir mense, tempels bou nie. Hy wou nie so kerk op die been bring nie. Dit is hoe dit gelyk het daar op die Akropolis. In elk geval, so wat doen Paulus? Hy kon nog synagoges gebruik het, Jode se by mekaar kom plekke. Maar wat kies Paulus? Huise. Hy kies woonhuise. Hy kies die privaat spasie van die woonhuis. En hoe het sy leiers gelyk? Wel, hy het geweet as priesters, alle godsdienste het priesters gehad. En toe kies Paulus vir 'n ander titel. Toe sê hy, ons is familie. Hy noem kerk broers en susters. Hy noem die leiers presbiteroi. Nou ja, ons kry sulke titels by die Joodse sinagoges, maar dis nie 'n ambt nie, dit is die ouer persone wat die leiding neem. Paulus is wel een apostel, maar hy noem hom 'n doulos, 'n slaaf. So hy kry 'n baie plat kerk, bedoelende, almal is gelyk. Een van die groot kanonbomme wat hy los is, dat vroue ook belangrik is. Ek het laas keer verwys na die verkeerde verstaan van 1 Timoteus 2 vers 11 en 12, waar die 83 vertaling het selfs invertaal het, laat 'n vrou moet stil bly in die erediens. Paulus het dit nooit gesê nie, nooit en nêrens nie, hy het gesê, vrou moet stil bly. Onthou jy nog? Maar hy het nie gesê, vrou hoe nie,
want hy is besig om te loop in die eerste Timoteusbrief vir sy helper Timoteus Efese toe te stuur, om een vrou wat bietjie dwaalleer bring, tot orde te roep. Maar Paulus skryf in Galasiërs 3, in Christus is daar nie meer man of vrou, Jood of Griek, slaaf of vry nie. Almal is nou gelyk. Die kerk was 'n amazing plek. Dit was 'n amazing plek waar mans en vroue ewe belangrik was. Kinders en groot mense ewe belangrik was. Paulus rig sy briewe aan ouers en kinders. Hulle was allemaal deel van hierdie nuwe familie. Daar was nie hierdie grense tussen mense wat in die res van die samelewing was nie. Jode en Grieke was welkom. En meer as 50% van die Romeinse ryk was mense slawe. En 'n slaaf was min of meer 'n hond wat praat, het van jou geleerdes gesê. Paulus sê nee, 'n slaaf is nou vry. Petrus sê dit ook, nee? Want hou jy 1 Petrus 2 vers 16, hy sê, in Christus is ons allemaal nou eleutheroi, vry. En dan praat hy met die huishoudelike slawe. 1 Petrus 2 van, sy besig met huishoudelike slawe te praat, oi ergetai. En hy sê, julle is nou vry. Jo, soos jy in 'n kerk ingestap het op 'n Sondag, daar in Troas, Handelinge 20, wat sou jy gesien het? Mans en vroue is daar. Mans en vroue kan ook praat, en hulle moet ook stil bly, sê Paulus in 1 Korintiërs 14, hy sê dit vir mans ook, hou julle mond, as julle nie mekaar opbou nie. Dit is nie net vir vroue nie, hy sê dit vir mans ook. En daar's kinders, en daar sit 'n slaaf van iemand wat in die samelewing niks is nie, maar hier is hulle belangrik. En iemand het 'n woord van Paulus, en Paulus se briewe word voorgelees. Ons hoor hoe hy later vir gemeente sê, hoe sy briewe rondgestuur word. Ons hoor in 2 Petrus 3 dat sy briewe bietjie moeilik is. Maar feit is, dis 'n ander gemeenskap. Dis binne huishoudings. En Paulus doen dit deeltyds. Ons gaan nou sien in Efesiërs, hoofstuk 19 in van Handelinge, as hy daar optree in die stad Efese, dan hier hy 'n saal later om in die dag te preek. En in Handelinge 20 in Troas is die vroeë kerk in 'n huis by mekaar, daar in die stad Troje. Dis eers hier van die 3de, 4de eeu af dat die kerk offisiële geboue het daar een kant. Maar die kerk is 'n beweging. Handelinge 19 in Efese mense van die weg. Hulle is 'n movement en toe hoor ons het verkeerd, toe hoor iemand monument, toe bou hulle monumente sonder momentum. Die kerk het toe 'n plek geword waarna toe jy gaan. Maar die vroeë kerk was 'n beweging van mense wat vinnig kon beweeg. As hulle hier jou in die huis vervolg gaan skuif jy, dan is jy weer daar. Jy was soos 'n slim wolk, het Leonard Sweet gesê. As jy uitgereën is, begin jy reën gee op 'n ander plek. As ons weer daai dinamika kan hê. Goed. En dan sluit ons by Paulus aan op sy sogenaamde derde sendingreis, Handelinge hoofstuk 19. Ag, eintlik daar vanaf hoofstuk 18 vanaf vers 23. Kan ek net gou weer wys. Dan gaan ek gou 'n paar prentjies wys. Ek doen dit bietjie primitief, maar ek weet almal het nie baie mense luister audio, so ek het nie my PowerPoint ingetrek in die aanbieding nie. Maar laat ek net gou sommer so ietsie wys. En die ander ouens wat net audio luister. So ons is op Paulus se derde sendingreis. En dis 'n geweldige reis. Eers het Paulus hier van Antiochië, waar hy nou gaan kuier het hy begin stap. So teen sy 30 km 'n dag ver, het hy die hele huidige Turkye plat gestap. Dit is massief ver. En toe het hy in Efese aangekom. Nou Efese, kom ek wys gou net so 'n paar prentjies van Efese. Hierdie is nou 'n kunstenaars voorstelling. Efese het aan die aan 'n rivier gelê wat later toegesluk het. Vandag is Efese ver weg van die see en het die water, ek dink seker 'n goeie 8 km omdat daai rivier begin toesluk het en later het Efese sy waarde verloor. Maar in die eerste eeu was dit die derde grootste stad. En hierdie kunstenaars voorstelling het nou al die dorp, wys nou die groot teater, wys die tempel van Diana Artemis wat deur agter sit en die groot geboue. Ek gaan nou daaroor ietsie sê. Hier is die arena van wat 'n 30.000 mense gehad het waar die ouens kon sit.
waar ons teen Paulus betoog het in Handelinge 19, en teen die godsdienst en die uitwissing van Diana Artemis, een van die 7 wonders van die antieke wereld. Haar tempel, Diana Artemis' tempel, was een van die groot trekpleisters. Meer as 1000 jaar het hierdie tempel daar gestaan, en is die god Diana Artemis, die moedergodin van die Asiërs, daar aanbid. Dis kunstenaars voorstellings hoe dit kon gelyk het. O ja, en die silverbeeld, die beeldjies wat die silversmid Demetrius gemaakt het, is baie bekend. Diana Artemis, bekend, so staan een van die standbeelde van haar, daar in die museum by Efese, word voorgestel as 'n vrou met baie borste, of tuinmense reken, baie korwe. En dis wat al van haar oorgeblei het vandag. As ek reg onthou, het ek die foto daar geneem by een van die besoeke, kan nie onthou nie, en die tempel is daarmee heen. Goed, so, Handelinge vertel, of Efesiërs, of Efese, was een van die belangrijkste stede in West-Asië. Dit was een vrystad, belastingvryskelding gekry van keizer Augustus. Dit was een superrykstad, en die van julle wat al daar was, echt al het klomp kere daar geloop, saam met mense. Dan wys ek vir die ouens die marmer, pavement, wat is die woord, plaveisel, waarmee hulle die stad geplavei het, pavement. Klink vir my Oosrand, karakter bietjie deurslaan, skies julle. Maar julle verstaan, die paaie is geplavei met marmer. Dit was baie, baie ryk stad. Baie groot handelsstad, belangrike plek. Ons is nie seker of dit die hoofstad van West-Asië was nie, ons vermoed so. Maar in elk geval, derde grootste stad, Rome, dan Alexandrië, en dan Efese, vierde, waarskynlik die stad Antiochië. Daar aan die Orontes rivier, waar Paulus elke keer gaan kuier het en waar hy vroeger op de leier was. En as Paulus nou hier kom op sy derde sogenaamde sendingreis, kom hy 'n tweede keer in Efese, dan hoor ons dat hy vir 3 maande, vers 8 van Handelinge 19, in die sinagoge gedebatteer het met die Jode. Ons weet uit buite Bybelse bronne dat daar al reeds lang voor Christus 'n sterk Joodse gemeenskap in Efese was. En as hulle nie wil luister na die Here se woord nie, soos wat Paulus altyd maak, dan gaan tree hy buite die sinagoge nog steeds in die stad op, en ons hoor hy het vir 2 jaar, vers 10, Handelinge 19, waarby ek nou stilstaan, het Paulus die saal van Tyrannus gehuur en daagliks daar besprekings gehou. Nou, die Griekse tekst van Handelinge wat ons het, waar is my Griekse Bybel? Die Westerse tekst het algaande langer geword en langer geword, soos daar byvoegings gekom het, sodat dit, ek dink dit in die 6de eeuw al so 25% langer was, as die tekst wat ons glo, die oorspronkelijke tekst is wat Lukas geskryf het, wat ons in die 83 in Swaan vertaling het. Hoe dit ook al sê, ek onthou, ek het een keer daar ook hier raak gelees, dat daar in die Westerse tekst van Handelinge vertel word hier, dat Paulus, hier waar daar staan, hy dagelikse besprekings gehou, word daar gesê, dis van die 5de uur tot die 10de uur. Dis min of meer so van 11 uur die dag tot hier by 4 uur die middag. En ons het nogal goeie rede om te dink, dis precies wat hy gedoen het. Want in die antieke wereld, in die Mediterreense wereld, begin jy werk as die son opkom. En dan hier by middeldag rond, 6 dat tyd. En ons weet, dit was een reëling daar onder die Asiarge, die leiers van Asië. Dan vat jy nou dooieris, dan vat jy bykie siesta van 11 uur tot so bykie later die middag. En dan het jy later middag begin jy weer werk. En daar word gereken, Paulus het tussen 11 uur en 4 uur die middag, het hy Tyrannus sy saal gehuur. Nou, interessant genoeg, het ons inscripties daar by Efese al gekry, waarop die naam Tyrannus voorkom. Nou, dit beteken letterlik wat ons vandag nog daaraan koppel, een harde ou, moeilike ou. Maar ons is nie precies seker wie is hierdie Tyrannus nie. Ons weet, hy is een filosoof, het is moeilik om te weet wat er soort filosofie, ons het 'n idee, want ons weet daar is Stoïsyne, en ons weet daar is Epikureërs, wat ons na tene raak geloop het, kyniese filosofe, die Cynics, daar is allerlei ander groepe, maar wat het ook al is,
ons weet dat, ja, die platoniste natuurlijk, een nieuw platoniste, wat allemaal baie belangrike filosofie in Asië was. Wat ons ook al weet is dat Paulus sy saal gehuur het en dat hij daar begin praat het. So, want hy en vir my die verstommendste was, om nog iets bij te sit by ons prentjie van die kerk, waar ek nou iets gesê het. Die vroege kerk het deeltijds begin met hulle leiers. Ons het hierdie ding, en dit is oké, okay, ek kritiseer het nie, maar ons het hierdie ding van dominees en pastore werk voltyds vir die Here en die rest is deeltijds. Ja, wel daarmee het ek een probleem, want ons allemaal is voltyds. Maar laat daar betaalde voltydse werkers is, dit is reg. Paulus sê in 1 Korintiërs 4, dit is reg. Ons moet leiers sê, geestelike leiers, wat ons betaal, wat die werk doen. Maar dit is interessant, en ons gaan dit in Handelinge 20 sien in ons tweede sessie, dat Paulus vir sy eie lewensonderhoud gewerk het. En ek sê altyd, die kerk van die Here wat in hierdie corona wereld wil oorleef, sal 'n kerk wees moet baie meer sogenaamde deeltydse leiers, wat self vir hulle lewensonderhoud sorg. Ek moes self die keuse maak, en ek sê nie almal moet dit doen nie, maar ek het in 2003, dis nou al 17 jaar terug, besluit geneem, ek gaan net deeltyds werk by kerke en deeltyds werk by die universiteit waar ek betrokke is. En ek gaan self via ons e-kerk vir my lewensonderhoud voorsiening maak. En ek moet sê, vir die afgelope 18 jaar is die Here getrou. Ek sê altyd vir ons, ek is oral deeltyds, maar voltyds vir die Here. Ek is 'n voltydse volgeling van Jesus, vermom as 'n deeltydse werker, tans by die, nog steeds by, na 10-12 jaar by Koffsies, vroeger by 'n paar ander universiteite, by 'n paar kerke soos Mosaïek en Moreletta en Kerk sonder mure, en jy noem het Pier van Reineveld Park, maar voltyds by Jesus en deeltyds werk vir my eie inkomste, en dit het my nogal vrygemaak. In elk geval, en ek dink die kerk van ons Here sal by Paulus moet leer, hoe dit ook al sy, hy praat vir 2,5 jaar, praat hy daai stad warm. Nou kom ons kyk, ons hoor, die inwoners het toe nie gaan sê, Estafat nie, hulle was wakker. Paulus praat nie, hulle slaap nie. Tyfel het sê, vergeet sê Esta, gaan luister vir Paulus. En hulle het, na het 'n kragtige kerk gekom. Nou vertel Lukas, hy vertel vir ons soos wat Handelinge maak, baie keer 'n oorsig, en dan 'n bietjie detail. Onthou jy, hy sê in Handelinge 18, Paulus was 18 maande in Korinthe, hy het vryheid gehad, dan vertel hy vir ons een episode, die Gallio episode, hoe die goewerneur nou opgetree het. Nou weer, Paulus is 2,5 jaar in Efese, plus minus langer, en dan hoor ons ewe skielik van die seuns van Skefa, vers 11. Nou, ons hoor dat daar aan Paulus 'n bepaalde krag toegeken word, wat ons vroeger ook gehoor het van die apostels in Jerusalem, vers 11 en 12, dat mense Paulus as hulle aan sy klere geraak het en so, en het daar genesings plaasgevind. Dit is 'n bietjie 'n moeilike teks, ek moet eerlik wees. Want dit word nie as 'n norm voorgehou nie, het word net aan Paulus en die apostels in Jerusalem gekoppel. Maar jy moet, maar om vir ons te bevestig, dis nie magic nie, magie nie, word hier nou twee stories vertel van antieke magie. Ancient magic. Eerstens begin het met demonologie. Nou, en dan hoor ons net daarna, vers 18 en 19, van Handelinge 19 ook, so ek wil dit by mekaar sit, want demonologie en antieke magie het in die antieke wereld ook hand in hand geloop. Hoor ons van mense wat hulle toverboeke kom verbrand het en hulle antieke toerpraktyke laat staan het. Nou, kom ons vat eers demonologie. Jode was meesters op demonologie. Jou testament is die duivel mos nou nie 'n groot celebrity nie. Ek sê altyd, die duivel is 'n groter celebrity in die kerk as wat hy in die Ou Testament is. Dat is technisch 4 verwysings na die Satan in die Ou Testament. Onthou jy hulle? Job 1, Job 2, 1 Kronieke 21, Sagaria 3. Daar is die 4 verwysings na die Satan. Nou is die Satan klaar. Dit is al wanneer daar van die Satan gepraat word. 3 van die 4 kere, Job 1, Job 2, Sagaria 3, klaai aan,
is hy 'n reisiger wat in die hemel kan ingaan. En in 1 Kronieke 4, 1 Kronieke 21 is hy 'n aanhitser, 'n toetser. Is dit hy wat Dawid aanhits om die volk te tel. Goed. Maar die Jode het 'n geweldige interesse in demone. En dit ontplof. Die boek 1 Henog vertel van eintlik dat die val van Satan eintlik in Genesis 6 is. Wanneer hierdie reuse op die aarde kom, onthou jy Genesis 6, die Bani Elohim. En vertel die verhaal 1 Henog hoe Azazel en 200, as ek reg onthou, ekskuus, ek het lanklaas 1 Henog gelees. As Azazel en ek dink 200 engele dan nou vir mense kom leer van sonde. Dis eintlik die Genesis 6 interpretasie wat jy by Henog het. En dan word hulle in Hades of in die onderwêreld gegooi. En in die Nuwe Testament word dit doodeenvoudig net as 'n feit aanvaar dat demone op die toneel is. Hulle loop ons Here Jesus oral raak, jy onthou, Jesus jaag demone oral uit alreeds in Markus 1 daar in die sinagoge in Kapernaum is daar iemand met 'n demoon. Jesus dryf die demoon uit. Matteus 12, Lukas 11, daai bekende teks waar Jesus 'n demoon uit iemand dryf en sê so het die koninkryk van God of deur die vinger van God doen ek dit en so het die koninkryk tot by julle gekom. So bewys dat die koninkryk van God hier is, is die uitdruk van demoniese magte. Jesus loop Satan een keer raak in die woestyn, jy ken die Matteus 4, Lukas 4 teks. Vir die res is dit sy demone. Die legio daar in die Markus evangelie. En oral waar Jesus demone raakloop, net met 'n magswoord gee hulle pad. Maar Jode het geglo dat daar duiwel uitdrywers is en hulle triks en tegnieke gehad. Van die tegnieke wat demoniese uitdrywers gebruik het, en nou hoor ons hier van die seuns van Skefa wat sulke tegnieke gebruik. Onder andere het hulle homeopatiese middele gebruik, stukkies plante, stukkies sogenaamde goed waar hulle geglo die demone bly, of hulle het amulette gebruik, Grieks-Romeinse exorciste, Jode ook, amulet met die naam van die Here op, of, ek wou nog ene saambring, ek wys altyd vir mense, ek kan nie dink, ek het dan een hier in my studeerkamer, hulle het, in Grieks-Romeinse demonologie het hulle die evil eye gebruik, ek is seker ek het een gehad, ek moet gaan kyk, ek praat hier my lesenaar so laat, lyk vir my nie, want ek wil dit vir ons illustreer, maar hoe dit ook al sy nie, ek kom een hier by my nie, maar hoe dit ook al sy, die evil eye, wat jy tot vandag toe, reg deur Turkye, selfs in Israel, Egypte, oral kry, was 'n soort middel om die krag van 'n demoon of 'n bose gees te neutraliseer. Jy dra evil eye om jou nek. Die gedagte is, as iemand jou met 'n bose oog kyk, waskynoe. Nou, gaan nie nou daarop in nie, maar Paulus vra vir die Galasiërs, hoekom gee hulle om 'n bose oog? Om iemand met die evil eye te kyk, as jy die sogenaamde evil eye het, dan is almal vir jou bang. Dan sit jy jou bose mag op iemand. En om dit te neutraliseer, draai jy 'n amulet, soos 'n oog. Dit vang die krag van die oog en neutraliseer dit. So jy dra amulette, jy kry medikasie, en dan kry jy magswoorde. En ek is baie keer so bang vir hierdie mense wat lewe spreek, en ek weet ouens bedoel dit opreg, maar dit grens dikwels. Ek dink jy moet, as jy so maklik sê, spreek lewe en spreek dood, moet jy so 'n bietjie 'n klein studie gaan maak, wil ek jou aanbeveel, oor hoe antieke magic gewerk het, want ek is baie keer bang, want dit klink vir my baie soos antieke magic, so verskoon, as Stefan bietjie skepties is daaroor, want ek het al genoeg van hierdie antieke towerspreuke gelees, om te sê, dis 'n manier om die gode te beheer, ek spreek lewe, of ek spreek dood, want ek sulke mag, want dis wat jy presies gedoen het met antieke magie, jy het by duiweluitdrywer, of tovenaar, die reg gekry, of tegnieke gekry, om die magte te beheer. So ek spreek lewe, dan bind ek eintlik die magte, en ek forceer eintlik God, om die tekste, wat ek dan nou lewe opspreek, te doen. En ek weet, ouens bedoel dit nie so nie, moet my nou nie te krities hoor nie, maar aan die ander kant, gedoorie waar, die Nuwe Testament leer nie, ons spreek lewe nie. Dis ook nie wat spreuke bedoel, as spreuke sê, daar is mag van lewe en dood in die tong nie.
Je moet Spreuken mooi gaan lees, Spreuken 10 en 11 en 12. Dit bedoel dat de dwaas praat hierdie vernietigende woorden. En een wijze persoonse woorde nee, is soos, waar sit Spreuken 15 en soan, is soos suiwer silwer en fijn silwer. Goed, nou wat doen die seuns van Skefa? Ons lees dat hulle Tyjore het rondgegaan om geeste te besweer, vers 13. En hulle het gewaag om die naam van die Here Jesus hiervoor te gebruik. Hulle het gesê, besweer julle in die naam van Jesus wat deur Paulus verkondig word. Nou hier is die ding, hoe dit gewerk het. Onthou nou, hulle gebruik amulette, hulle gebruik merkasies, hulle gebruik towerspreke, en weet ons, hulle gebruik gode se name. Vooral die naam van die Here was een baie sterk duiweluitdryfmiddel volgens Jode. Want hulle het geweet, die naam Yahweh is so heilig dat Jode dit eintlik net een keer een jaar kon gebruik in Exodus 16. En nou hoor het klomp duiweluitdrywers Paulus en die naam van Jesus. So, ah, krag, kom ons gebruik hy naam, kom ons steel hy krag, ons het ook nou krag. En hierdie een demoon kyk net so vir hulle, vir paar, en sê, ja, ons ken vir Jesus en ons ken Paulus, maar julle spul, na vaar die demone in hulle in. So, is interessante tekst om te sê, 1, daar is demoniese magte, 2, niemand hulle speelietjie speel nie, 3, hulle skrik nie vir tricks en technieke nie, hulle skrik gee pad vir Jesus, en vir Paulus wat in die naam van Jesus optree. Almal het daarvan gehoor, vers 17, en hoor ons dat mense hulle toerboeke kom verbrand het. Nou, dit is ook nie vreemd nie, in die antieke wereld, lees ons dikwels, keizer Augustus het van die ouense boeke laat verbrand, Diogenes Laertius vertel ergens, ek dink, van een klomp filosofische boeke, is het van die Epikuriërs wat verbrand was. Maar hier doen ouens het vrijwillig, en dit is miljoene rande se boeke waarde, ons hoor 50.000 silver muntstukke is hierdie boeke werd. Ja, as jy dink een gemiddelde ou het gewerk vir 1 denarius, en hier is 50.000, daar is een boekgeld. En mense het dit vrijwillig gedoen. En ek sê weer, ons het ek nou van Joodse duiweluitdrywers gepraat, maar Grieks-Romeinse magie, vooral vir die gewone mense, was volop. Selfs die keizers, al die keizers het hulle eie waarsêers, tovenaars en orakels gehad. Ons hoor in die Ou Testament gelees, maar daar aan die einde is dit van 1 Konings, hoe die profete ook vir die Israelse konings moes kom profeteer. Ons weet hoe die Romeinse, ach die Griekse ouens daar na die orakel van Delphi toe gegaan het, voor hulle gaan oorlog maak het. Ons weet van keizer Nero en geklomp van die Romeinse keizers, wat seker ouens laat doodmaak het. Omdat die orakels vir hulle gesê het, van die profete van die orakel vir hulle gesê, daai en daai ou is gevaarlik ou. So hulle het verskriklik geluister na hierdie ouens wat dink hulle kan die sterre en die gode en die mense manipuleer. Want dit was die doel van magie, om die gode te beheer, om hulle krag te kanaliseer. Hoe doen jy dit? Weer een keer, toverspreke, mantras wat jy opsê, een na die ander, die gode se name wat jy op amulette sit, medikasie, geheime raadplegings vir die gode, die koop, jy koop letterlik een spel, een magic spel. Ek het al vertel, maar ek onthou van ouens, toe ek het klomp jare gelede daar op bykie navorsing gedoen het, maar dan as hy nou verlief raak op een meisie, dan sal hy nou een magic spel gaan koop, een potion, en het drink, en dan sal hy nou glo, of dit sit nou weer een vloek op die kerel van die meisie wat hy wil hee. Of as hy wil hee, sy paard, sy ruiter moet ben by die chariot races, dan sit hy een vloek op die ander ruiters. Ons sien het maar nog vandag in Afrika op die dollosse, en die hekse, en die wat noem mense het alles, die hek, witch doctors en so aan. Die antieke wereld en vandagse wereld is vol hiervan, van magie, van die deel dat mens die kragte kan beheer, die voorvadergeeste of die gode kan manipuleer en beheer deur toverspreke, amulette, medikasies, mantras wat jy opsê, noem het. En die Nuwe Testament sê, basta. Jesus redeneer, redekavel, doen nie sulke dinge om die duivels nie. Hy sê net, gaan uit. Vroeë kerk dieselfde. Hulle is nie besig met duiweluitdryf kursusse wat hulle aanbied nie.
as Paulus vir die Kolossense skryf wat doodbang en lewensbang vir die duivel is, en vir duivels of vir magte en kragte, hierdie Grieks-Romeinse kragte, magte. Wat doen hy? Bied hy vir hulle duivel uitdryf kursus aan? Nee, hy bied vir hulle 'n brief aan oor hoe groot Christus is. Kolossense 1:15-20. Hy is voor alles en bo alles, alles is deur hom en vir hom geskep. Alle magte is in sy hand. Paulus werk nie met die idee dat Christene bindings of vloeke of sulke dinge het nie. Nooit nie. Ek kry koue koors van angs dat Christene dit glo. Dat hulle nie God se woord glo nie. Iemand sê nou dag vir my, maar hy het dit in sy oog gesien. Ek sê maar ek het God gesien. En dan gaan jy moet kies of jy jou ervaring glo of jy God se woord glo. Ek belyn my ervaring met God se woord. Ek gebruik nie my ervarings om God se woord te lees nie. Hierdie verskil gehoor. Paulus sê selfs vir die goddelose spul Korintiërs, weet julle nie julle liggame is tempels van die Heilige Gees nie. Dis nadat hulle verskriklike sondes gedoen het. Skryf hy in 1 Korintiërs 6 vers 18-20 dit vir hulle. Hy vra dit weer 'n keer in 2 Korintiërs 6. Hy sê julle is nie die tempel van Satan nie, julle is die tempel van die lewende God. So, ons eerste sessie neem ons na Efese toe en eindig ons hierdie sessie hier, want ek is nou baie lus vir lekker koffie om alles so bietjie te verwerk wat ek nou geleer het. So kom ons vang 'n oomblik 'n lekker breek en dan drink ons 'n bietjie koffie en kuier nou verder.